Ek wil eerder eendag op my lewe terugkyk en sê, ek kan nie glo ek het dit gedoen nie, in plaas van om te sê, ek wens ek het dit gedoen. Jy luister weer na jou Pitstop Inspirasie dagstukkie vir vandag. 'N Lewe Lig produksie en aangebied deur Shaal Botha. Ek het hier oor die lang naweek die voorreg gehad om mense in die huwelik te kon bevestig. En by die troue was daar twee mense wat gespeel het. Die een het op 'n viool gespeel en die ander op 'n cello. Maar al wat ek kan sê, poetry in motion. Dit was so fantasties om net te sien hoe hierdie twee persone net so vloei in en uit die musiek. Hoe hulle mekaar aanvoel, hoe hulle die musiek in hulle harte voel. En nou weet jy mos al, wanneer iets uit die hart gebore is, dan kan dit ander harte gryp. En dit het inderdaad. Nou dieselfde is gesteld met woorde. Party mense beskik oor die gawe om dit wat in die hart aangaan, so mooi met woorde te kan aangee. En net soos die dagstukkie wat ek vir jou wil aangee vandag, geskryf deur iemand wat die woorde so mooi kan inspan. Ons het probeer na alle kante toe om die persoon op te spoor wat het geskryf het, maar ongelukkig kon ons nie daarin slaag nie. So, as daardie persoon dalk luister vandag, of as jy dalk weet wie dit geskryf, sê vir daardie persoon baie dankie, want op hierdie manier kom maak hy sommer groot verskil in baie mense se lewens. En as daardie persoon dalk self luister na hierdie dagstukkie, asseblief kontak ons. Ons sal graag wil hoor wie is die mens agter hierdie mooie woorde. 'N jaar is byna verby. 'N grondpadjaar. Daar was dae wat ek die mooiste wiel gehad het. En dan was daar dae wat ek kaalvoet oor die klippies moes hardloop om net op 'n beter plek te kom as gister. Soms op my knieë geval, omdat ek net nie kans gesien het om verder te loop nie. Dan was daar dae waar ek rustig kon loop, sonder omkyk of omdraai. Ek het wel die mooiste blommetjies in die veld gepluk, van hulle het ek op pad verloor, maar dis okay. Daar was dorings wat my vele keer gesteek het, sodat ek vir dae net nie meer kon loop nie. Maar dis ook okay. Dit was 'n lang pad, soms sonder water, soms sonder suurstof, soms met geskeurde skoene, maar dit was 'n goeie pad. Iets geleer? Absoluut. Dat niemand die pad vir jou kan stap nie, maar wel net saam met jou. Dat niemand jou gelukkig kan maak, as jy nie self gelukkig is nie. Dat niemand jou tas vir jou gaan sorteer nie. Dat min mense jou end uit gaan help. Dat beloftes soms net leë woorde is. Dat opgee nooit 'n opsie is nie. Dat mens soms net moet sit en rustig word en dankie sê. Dat daar altyd iemand sal wees wat in die middel van jou reis sal staan, omdat hulle dit nie vir jou gun nie. Dat mens net die beste weergawe van jouself kan wees en om nooit jou moed te verloor in iets wat mense regtig wil bereik nie. Ja, daar was goed en sleg, maar ek sien uit na die nuwe pad wat voorlê. Dankie aan elkeen wat dit saam met my end uitgemaak het. Ek het by elkeen iets geleer. Wat nou voorlê, weet ons nie, maar wat ek wel weet is dat ek beter skoene moet kry. 'N groter rugsak, meer water en soveel meer suurstof om my nuwe roete aan te pak. Reis veilig. Wees lief vir mekaar. Help mekaar, droom saam, lag saam, maak tyd vir mekaar. Dankie vir jou stukkie hart wat ek saam op my reis deur 2019
kon dra. Mag die Heere ons lei op die onbekende pad van 2020 en mag ons nooit vergeet van sy groot genade nie. Mag die laaste dag van 2019 net vol sonskyn en liefde wees en mag ons God en Vader altyd oor jou waak. Mag 2020 gevul wees met die keur van sy seëninge in jou lewe.